Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek, die woord uit te maak en daaruit te leer. Dankie Hemelse Heer vir hierdie week, vir hierdie kwartaalse lesse. En help ons Heer asseblief dat ons u roeping vir ons sal sien in hierdie laaste dag, in hierdie laaste les vir hierdie kwartaal. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Sondag vir 18 Junie voorbereiding vir die laaste krisis. En die les vir ons moet kyk na 1 Tessalonisense 5 vers 1 tot 6. Dan vra dit, watter vermaning gee die apostel Paulus hier aangaande eindtyd gebeure? 1 Tessalonisense 5 van vers 1 tot 6 lees soos volg. Maar oor die tye en die geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie, want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos 'n baringsnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle, broeders, is nie in duisternis, dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker en nugter wees. Nou, Paulus vest die aandag hierso op die wederkoms van Christus. En hy sê ons moet wakker wees en ons moet nugter wees. Nou, is dit 'n baie belangrike boodskap was vir die destydse Christene. Hoeveel te meer vir ons vandag? Paulus sê, ons is kinders van die lig en nie van die nag of die duisternis nie. En daarom sal die wederkoms van Christus ons nie soos 'n dief oorval nie. Jesus gebruik ook hierdie woorde om te waak of waaksaam te bly. Matteus 24 vers 42, wanneer hy praat van sy wederkoms, sê hy, waak dan, omdat jylle nie weet watter uur jylle Here kom nie. Jesus noem dit ook in Matteus 26 vers 40 en 41, toe hy in Getsemane is en by sy disippels kom, wanneer hy praat oor gebed, hy sê, en hy kom by die disippels en vind hulle aan die slaap, en hy sê vir Peter, so was julle dan nie in staat om 1 uur saam met my te waak nie. Waak en bid, dat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Ons moet geestelik wakker wees. Ons moet nugter wees. Ons moet die erns verstaan van die tyd waarin ons leef, en ons moet ons aandag bepaal by die dinge wat saak maak. Ons lees in Testimonies for the Church, deel 8, bladsy 28. Ons wat die waarheid ken, behoort ons voor te berei op die dinge wat aanstonds die wêreld as 'n skokgebeurtenis sal oorval. Hoewel die wêreld dit waarskynlik glad nie te wagte is nie, behoort ons dit wel te wagte te wees. Ons weet nie wanneer dit sal gebeur nie, tog het ons genoeg duidelikheid in die skrif, en daarom kan ons sien waarop dinge afstuur. Ons weet genoeg om nou reeds, ja vandag reeds, gereed te wees. Die les sê ons moet 'n bietjie weer dink en kyk na Daniël hoofstuk 2, waar Nebukadneser die droom het van hierdie beeld, en waar God deur Daniël aan hom openbaar, ook aan ons, al die koninkryke wat in die wêreld sou regeer. Vandag kan ons in die geskiedenisboeke kyk en sien, dit het alles net so gebeur soos wat het in daai droom deur God gegee is. Let op die volgorde van die opeenvolgende koninkryke, hoe elkeen reeds opgekom en geval het, precies soos die Bybel voorspel het.
Wat leer die gelovige daaruit? Oor hoe een mens op die Here so voorspellings kan vertrouw, dat die dinge wat hy voorspel het, wel sal gebeur. Jesus se eie woorde in Markus 13 vers 22 en 23, Jesus sê, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal tekens en wonders doen om, as het moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei, maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het alles vir julle vooruit gesê. En daarom kan ons terugkyk vandag, en ons kan sien dat alles gebeur het net soos wat die Here gesê het. Christus het vir ons hierdie eindtyd boodskappe gegee, sodat ons kan weet wat gaan gebeur, en sodat ons gereed kan wees. Dis belangrik vir ons om op te let na die profesieë in die boek Daniël en die boek Openbaring, en ook die gees van profesie, want dit gee ons goddelike insig in die dinge wat op die aarde gaan ontvou. Die profetiese woord van God sê vir ons vroegtydig wat die historiese bakens en die verlossingsplan is, wat meer is. Daniël 2 verskaf kragtige, rationele bewyse dat ons wel die Here kan vertrou. Die vraag aan die einde van die dag. Paulus sê dat ons nie soos ander moet slaap nie. Wat beteken dit? Hoe weet jy toch of jy aan die slaap is, al dan nie? Wat benodig mens om wakker te skrik, indien jy wel aan die slaap is? Hier is een baie, baie goeie vraag en iets wat waardig is om bespreek te word. Gesels asseblief saam in die kommentaar gedeeld hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir vandagse les. Wat vir ons sê, ons moet wakker wees, ons moet nugter wees, ons moet let op wat gebeur in die wêreld. Help ons Here asseblief om ons oë te vestig op U. Dat die wêreld ons nie van U af sal wegsteel nie, maar Here dat ons aan U voete sal bly. Seën ons elkeen asseblief vandag en die res van die week, ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, God se ryke seën.